Dit is die eerste maandagoggend van die isolasie en ek dink my kantoormense dink dat ek die aandagspan van 'n vlooi het. 'n Besondere klein vlooitjie daarbey gesê. Vanoggend voel jy dalk soos hierdie mannetjie wat reg is om in trane uit te bars omdat jou lewe anders lyk. Of jy voel baie bly soos hierdie ene wat jy nie vir 'n uur in die verkeer hoef vas te sit nie. Die grootste behoefte wat ons op hierdie stadium geïdentifiseer het, is die behoefte aan welwillendheid. Welwillendheid beteken eenvoudig medemenslikheid, goedheid. Kom ons wees net vriendelik teenoor onsself en die mense rondom ons. Daar is nog 'n lang tyd wat voor lê. In die werkswinkel kyk ons oor hoe ons jou veerkragtigheid uit gaan bou. Ek hoop jy geniet die werkswinkel.